eerste ding wat ons doen, ons die intrek, voordat ons nog die kinders in te gebring het, was om die swembad so te beveilig, dat die kinders nie daar kan inkom, sonder dat ons dit weet nie. Ja, dis wat ons gedink het. Redelijk veilig, maar daai kant is ons nog bekommerd, die kinders kan oor die muur klim, die grote kinders. Natuurlijk, Anthony is nog klein, hy sou nie kon. Ek weet nie of ek gebel het en of iemand my gebel het nie, maar ek was op die foon toe met een van my collega's. En ek kry nie lekker sein daar waar ek sit nie, en ek staan op en ek loop hier naartoe, om net beter sein te kan, ek weet by die deur kry ek beter sein, en toe ek so uitkijk, toe sien ek my sienkie draai vir die swembad. Maar het is een moeilike ding om jou kind so in die swembad te sien, maar ek dink nie enige oor wat voorkom. Dit was baie dramatisch, ek het hier uitgehardloop, omgegryp, om omgebring, hier voor op die stoep gesit het, my vrou het eindelijk uitgehardloop gekom, en sy het natuurlijk gehoor hoe skree. Sy het gelukkig vlak 1, noodhulp gedoen op school nog, so lang terug, maar sy het dit daarom gedoen, en sy het so'n bietjie CPR op die kind begin, ek het dadelijk die ambulans probeer in die hande kry, en toe ek weer my sinne kon kry en besef, en toe vraag hulle vir my, ja, hoe laat het gebeur, toe kyk ek nou maar, hoe laat het ek die noodhulp gebel, of 911 gebel, en hulle, en ek sien toe oor, en hulle is al oor die 25 minute besig hier, so, en hulle kry nog nie hartklop, en hulle kry nog niks, so toe ek al besef, dat die kans is baie skraal. Ek en my vriend vir mekaar gekyk en ek moet sê, ek kan eerlijk waar nie glo dat die paramedics nog aangehou het. Hy het vir 45 minute hier so gesit en probeer om hom buiten te kry. Hy het dit nie hartkloppie genoem, hy het een hartritselinkie genoem of so iets. Een vibrasie op jou. Ja, dit was hier regtig 'n ritme nie, maar hy het beweging in die hart opgetel hier so. En toe het hulle hom dadelijk in die ambulans gelaai en toe na medikliniek vereniging gevat. Daar het hulle sy hartklop hier in die gang gekry en besef, hoor jy, maar hulle het bietjie beter hulp nodig as wat hulle het by medikliniek. So toe het hulle Garden City gebel en probeer heel ver helikopter om hom te vat soen toe, maar die helikopter was ongelukkig besig. So toe het hulle met die ambulance om gevat soen toe en ja, toe kom hy by Garden City aan.